Goeiedag. Vrede vir jou van God ons Vader, van Jesus ons Verlosser en van die Heilige Gees. Stel jou die volgende prentjie voor. Die 5-jarige Gertjie hoor hoe sy pa se foon 'n geluid maak en hoe sien hoe sy pa na die foon gryp en 'n boodskap lees en hy sien hoe sy pa die na sy motorsleutels toe vinnig loop en dit van die tafel optel en mompel, ek moet gaan werk. Moenie vir my wag vir ete nie. Hy voel die gespanne atmosfeer aan en hy wil na sy pa hardloop en hom 'n drukkie gee en vra dat hy nie moet uitgaan nie. Maar sy pa is reeds by die voordeur uit en hy hoor hoe die motor aangeskakel word. Hy kyk na sy ma en hy sien hoe die trane uit haar oë loop en hy wonder wat hy kan doen om haar beter te laat voel. Hy hardloop na en hy klim op haar skoot, maar sy hou nie op met huil nie. Hy probeer elke keer haar troos wanneer sy pa so skielik weggaan. En om een of ander rede weet hy dat sy pa nie gaan werk nie, want sy ma is nie in die oggende as sy pa werk toe gaan so hartseer nie. Baie van julle het in 'n huis groot geword waar die een ouer of 'n vrou of man of akelvriende buite die huis verkies het en jy het die ander een se pyn beleef en het desperaat probeer om dit reg te maak. Hoekom verkies my ma ander bo ons? Hoekom moet my pa gaan drink saam met sy vriende as hy tyd saam met ons kan spandeer? En vanaand moet jy jou ma teen sy woede beskerm. Die Bybel vertel 'n soortgelyke verhaal van Jakob wat liewer was vir Rachel as vir Lea. Keer op keer moes Lea die verwerping hanteer van Jakob wat vir Rachel bo haar verkies. En haar en Jakob se oudste kindjie, Ruben, moes telkens die pyn in sy ma se oë aanskou en hoe sien hoe sy pa na sy tannie se tent toe gaan. Klein Ruben het dan deur die tent se flap geloer na die ander tent toe en gehoor hoe daar gelag en gesels word. By hulle in die tent was daar altyd 'n gespanne atmosfeer met sy ma wat die heel tyd om sy pa was om na elke behoefte om te sien en patetiese pogings aangewend het om hom daar te hou, terwyl sy pa se oë die heel tyd gedwaal het na die ander tent. Die verwerping het nie opgehou nie, want toe sy tannie Rachel sterf en hy gedink het dat sy ma uiteindelik 'n kans het om sy pa se gunsteling vrou te word, het sy pa vir sy halfbroer Josef, Rachel se seun, voorgetrek en verkies om by hom te wees. Verwerping begin dikwels in die oorspronklike gesin en op die lewenspad word dit oor en oor met ander mense beleef. Ons kan verwerp voel deur ons ouers, deur ons lewensmaats, deur 'n vriend of vriendekring, deur kollegas, 'n werkgewer of enige ander persoon. Baie mense vertel my, my ma was liewer vir my boetie of sissie en ek moes altyd die raas kry vir dinge wat hulle verkeerd gedoen het. Of jy hoor, my ouers wou my van die begin af nie gehad het nie, of ek was net 'n ongeluk wat met hulle gebeur het. Wanneer iemand hulle werk verloor, voel hulle verwerp, want hulle was nie in staat om hulle posisie te behou nie. Op 16 Julie hierdie jaar het reeds 3 miljoen Suid-Afrikaners hulle werk weens COVID-19 verloor. Besef jy hoeveel mense daar buite rondloop met gevoelens van verwerping? En die verwerping word erger beleef as dit reeds in die oorspronklike gesin beleef is. Verwerping is wanneer ons glo, ons is nie waardevol vir iemand nie, en dat die persoon eerder tyd met iemand anders as tyd met ons wil spandeer. Dis presies wat met Ruben gebeur het. Hy en sy ma het waardeloos begin voel, want Jakob wou eerder tyd met Rachel en later haar seuns Josef en Benjamin spandeer, en hy het geen geheim daarvan gemaak nie. Die Bybel gee vir ons insig in wat hierdie verwerping aan Ruben gedoen het, en hoe hy telkens sy ma probeer gelukkig maak het, deur vir ons 'n paar gebeurtenisse op te teken. Ons lees oor die eerste gebeurtenis toe hy 'n klein seentjie was. Op 'n keer het Ruben in die oestydveld toe gegaan en liefdesappels gepluk. Hy het dit vir sy ma Lea gebring. In Genesis se tyd is geglo dat die liefdesappels jou vrugbaarheid verhoog. Ruben se ma het op hierdie stadium 4 kinders gehad, maar kon nie meer swanger raak nie. Dit het haar bekommerd gemaak, want sy het geglo dat Jakob vir haar lief sou raak as hy baie kinders kon kry.
Ruben het gereeld by sy ma gehoor dat sy pa vir hulle lief sou word as hy nog kinders kry. En hy het geweet hy moet iets doen, al is hy hoe klein, om sy ma te help om sy pa se liefde te kry. En dan sal sy pa mos sommer vir hulle ook baie lief wees. Hy was immers haar oudste seentjie. En daarom is hy veld toe en hy het vir ure gesoek totdat hy die liefdesappels kon vind. En opgewonde het hy dit vir haar gebring. Desperaat en angstig probeer hierdie verwerpte seentjies pogings aanwend dat sy pa tyd saam met hom en sy ma en drie ander klein boeties sou deurbring. Hy het gesien hoe dat sy pa eerder na die ander gesin wou gaan en sy ma ongelukkig maak en hy het gevoel dat sy pa gewens het. Rachel en haar seentjies is eerder om hom. Vir elke mens is dit baie belangrik om te voel dat hulle behoort en dat elkeen 'n spesiale plekkie in die gesin het en dat die gesin nie sonder hom of haar kan funksioneer nie. As iemand voel hulle behoort nie, wonder hulle, wat is fout met my? Hoekom wil die ander persoon nie tyd met my spandeer nie? Hoekom ignoreer hulle my? En as iemand nie voel dat hulle behoort nie, gaan soek hulle 'n plek om te behoort op ander plekke. Soms is dit 'n bende, soms die internet, soms die drinkers in die kroeg, soms die rokers in die skool. Die Bybel vertel ons later weer van Ruben, toe hy al jong volwassene was. Ons lees in Genesis 35 vers 22. Terwyl Jakob in daardie landstreek gebly het, het Ruben gemeenskap gehad met Bilha, sy pa se slavinvrou. Jakob het dit te hore gekom. Ruben se gemeenskap met Bilha is meer 'n magstaat as 'n seksuele daad. In daardie tyd het 'n man met 'n ander man se vrou of slavin seks gehad om te wys dat hy meer mag het. So Rachel is nou hier so pas oorlede en onthou Bilha was Rachel se slavin en Jakob se slavin vrou. Maar Ruben is nou bang dat Jakob se geliefde vrou is nou net oorlede en nou sal Jakob troos by haar slavin gaan vind. En dan gaan sy ma Lea weer nie die gunsteling vrou wees nie. Hy wil sy ma se rol as eerste vrou bevestig, sodat sy ma sy pa se guns sou kry en dat sy pa eerder Bilha sou verag. Weereens probeer hy desperate pogings aanwend om sy ma te beskerm teen sy pa se verwerping. En vir jare het Jakob Lea verwerp en deur haar ook haar seuns. En nou is dit hulle kans om geliefd by hulle pa te voel. En Ruben gaan nie toelaat dat Bilha in die plek van Rachel kom en die verwerping laat aanhou nie. Hy gaan na Reuneer en daarom gaan slaap hy by haar. Dit is nou onmoontlik vir Jakob om wettelik met Bilha te trou, want dit was ondenkbaar dat hy sou trou met 'n vrou wat met 'n ander man geslaap het, vir alles die man die seun van haar man was. Ruben maak seker dat sy pa weet wat hy gedoen het, sodat Jakob Bilha kon verwerp en Lea dan outomaties die gunsteling vrou sou word. Verwerping lei altyd na woede of depressie. Depressie is ek wat dit op myself uithaal en woede is ek wat dit op iemand anders uithaal. En waarskynlik is Ruben na jare se verwerping en die dophou van sy ma se pyn depressief, asof hy sit met baie woede binne in homself. Verwerping bring ook angstigheid mee. Hy was 'n angstige kind wat 'n angstige volwassene word. Hy was so bang dat sy pa met Bilha sou trou en sy ma weer verwerp sal word. Hy kon nie sy pa vertrou nie. Mense wat verwerp is, het dikwels 'n kritiese gees, isoleer hulle self, wil heeltyd ander mense tevrede hou of wraak neem. Die sirkel van verwerping is as volg. Iemand verwerp my en dit maak dit ek waardeloos voel. En soos ek waardeloos voel, kom daar meer en meer haat binne my wat uitkom deur depressie of woede uitbarstings. En dit lei na klein negatiewe gedrag wat maak dat ander mense jou ook weens hierdie gedrag verwerp en dit lei weer na die begin van hierdie bose kringloop. En hierdie kringloop sal aanhou en aanhou totdat jy dit met die waarheid vervang oor wie jy as God se kind is. Hierdie negatiewe denke oor myself vorm 'n neurobaan in my brein. En soos wat ek oor en oor aan my kernoortuiging dink dat ek verdien om verwerp te word en dat ek waardeloos is,
vorm het 'n paadjie in my brein, wat elke keer as ek daaroor dink, word hierdie paadjie dieper en dieper en dieper. En jy gaan 'n nuwe manier van dink moet vind. Die Bybel vertel ons nog 'n keer oor Reuben. Na Rachel se dood trek Jakob vir Rachel, sy oudste seun Josef voor en die broers haat Josef hiervoor. En toe Josef eendag kos vir hulle na die veld vat waar hulle die kleinvee moes oppas, het sy broers ooreengekom om hom dood te maak. Reuben wou vir Josef red en in Genesis 37 vers 21 sê hy: Moenie moord pleeg nie. Gooi hom liewer in hierdie put hier in die veld. Moenie sy lewe neem nie. Reuben het dit gesê sodat hy vir Josef kon red en hom na sy pa toe kon terugstuur. Reuben het 'n draai gaan loop en toe hy terugkom by die put, het hy gesien dat Josef nie meer daarin is nie. Sy broers het hom vertel dat hulle hom aan handelare wat daar verbygekom het, verkoop het. En dan lees ons jare later weer oor Reuben, toe daar 'n hongersnood in die Midde-Ooste was en Jakob sy seuns sonder Benjamin na Egipte toe gestuur het om graan te gaan koop. Josef was in bevel van Egipte en het sy broers herken, maar hulle nie vir hom nie. Hy het hulle beveel om hulle jonger boetie te gaan haal en het solank die ander broer Simeon in die tronk gehou. En Jakob was kwaad en bang toe hy hoor dat hulle Benjamin moet terugneem na Egipte toe. Hy sê in Genesis 42 vers 36: Julle maak my kinderloos. Josef leef nie meer nie. Simeon is nie meer hier nie. En nou wil julle nog vir Benjamin ook wegvat, en ek ly daaronder. Maar Reuben het sy pa gesê, pa kan albei my seuns om die lewe bring, as ek nie vir Benjamin na pa toe terugbring nie. Maak my verantwoordelik vir hom, en ek sal hom vir pa terug besorg. Maar Reuben het vir sy pa gesê, pa kan albei my seuns om die lewe bring, as ek nie vir Benjamin na pa toe terugbring nie. Maak my verantwoordelik vir hom, en ek sal hom vir pa terug besorg. Hier sien ons, net soos in die gedeelte waar hy Josef wou beskerm, dat hy daar is vir sy familie. Hy sal vir Benjamin beskerm, hy sal intree en hy sal vir Josef beskerm. Maar dan sien ons weer ander kere wat hy nie daar is vir sy familie nie, soos toe hy by sy pa se slavinvrou gaan slaap het. Daar tye wanneer hy daar is vir sy familie, en daar is ander tye wanneer hy die familie in die rug steek. En dit maak hom onbetroubaar. Mense wat as kinders verwerp gevoel het deur 'n primêre ouer of 'n ander ouer, probeer telkens die ander ouer wat hulle moes beskerm, is selde betroubaar. Hulle doen dinge soos hulle emosies hulle lei. En ongelukkig bepaal jou gedrag jou nageslag se gedrag. Reuben se oupa het sy pa verwerp en sy pa sy ma. En daarmee saam het Reuben verwerp gevoel. En Reuben se nageslag sou dieselfde gedrag toon as Reuben. Hulle was net so ontroubaar as wat hy was. Saam met die res van die broers se nageslagte kom hulle in die beloofde land Kanaan in en hulle verower dit. En toe elke stam 'n grondgebied moet kry, toe kies die stam van Reuben om deel aan die oostelike kant van die Jordaan te kry. Ons lees in Josua 13 vers 8, die stamme Reuben en Gad en die helfte van Manasse het die gebied oorkant die Jordaan aan die ooste kant gekry. Die gebied van die stam Reuben het aan die Jordaan gegrens. So dit was die gebiede buite Kanaan, die beloofde land. Hulle kies hierdie gedeelte en die rede waarom hulle hierdie area kies is dat dit goeie veld was vir hulle beeste. En Reuben se stam word 'n paar keer daarna weer genoem. Hulle help die ander stamme om Kanaan te verower en hulle veg skouer aan skouer met die broers om die land te verower. Maar toe die gevegte klaar was, gaan hulle terug oor na die gebied oorkant die Jordaan na hulle eie gebied. En omdat hulle geografies buite Israel was, was die resultaat dat hulle al hoe meer verwyderd van hulle broers in Israel geword het. En so kom daar geen prominente rigters, konings, profete of enige prominente karakters in die Bybel uit die geslag van Reuben na vore nie. En in die boek Rigters hoofstuk 5 lees ons toe Debora veg, het sy vir Reuben se stam gevra, kom help ons. Maar dan lees ons in vers 15 dat Reuben se vegters gekom het en op hulle perde gesit het, maar gedrink het en glad nie kom help het nie.
Hulle het op hulle perde bly sit en net na die geveg op 'n afstand bly kyk. Net soos hulle stamvaar Reuben, ondersteun hulle soms hulle broers en soms steek hulle in die rug. Daar was 'n tyd wat die stam van Reuben hulle broers gaan help het en ander kere wat hulle hulle nie gehelp het nie. Hulle stam word in 723 jaar voor Christus deur die Assiriërs weggevoer en hulle verdwyn uit die bladsye van die geskiedenis. En vir 40 jaar bly Jakob stil oor Reuben wat by Bilja gaan slaap het. En dan haal hy dit eers op sy sterfbed in Genesis 49 vers 3 op, toe hy al sy seuns seën. Reuben, jy is die oudste, toonbeeld van my krag. Gebore toe ek in my vleur was. Jy is die vernaamste, die sterkste, maar jy sal nie langer die vernaamste wees nie, want so stormwater was jy onstuimig. Jy het jou vergryp aan 'n vrou van jou vader. Jy het my bed verontreinig toe jy daarin geklim het. Jakob sê dat Reuben so onbetroubaar soos water is, want water kan baie goeie goed doen, maar as dit onbeheerbaar is soos met vloede en tsunamies, kan dit baie skade doen. Wat leer ons uit Reuben se verhaal? Ons leer daaruit dat verwerping kan baie skade doen. Maar weet julle, Jesus verstaan jou pyn. Hy was ook verwerp gewees. Hy was verwerp gewees deur sy broers, deur sy omgewing. Hy was verwerp gewees deur sy bure, deur Judas. Deur Petrus wat gesê het, hy sy beste vriend het hom toe Jesus op sy weerloosste was, het hy hom verwerp. En aan die kruis, toe voel hy sy vader het hom verwerp. En sy sterwenswoorde is, waarom vader het u my verwerp? Ons lees in Markus 12 vers 10. Die klip, hier praat hy van Jesus, nou, wat deur die bouwers afgekeur verwerp is. Juist hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Dit was meesterbouwers wat veronderstel was om klippe te ken en toch verwerp hulle hierdie een wat op die ou en die belangrikste klip in die gebou geword het. Verwerping is die seerste pyn wat daar is. Maar omdat Jesus was ook verwerp en hy verstaan jou pyn en hy wil jou hand vashou deur jou pyn. En mense wat veronderstel is om ons die beste te ken, mag ons dalk glad nie ken nie en ons verwerp. En dan dink ons is waardeloos. Hoe kan ons die leuns wat ons glo oor onsself verander? Ons lees in Romeine 12 vers 2. Laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dit beteken dat ons daai ou oortuigings dat ons nie goed genoeg is nie, dat ons dit moet verplaas met die ewige waarheid dat God ons liefhet. So lief gehad het, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo die ewige lewe kan kry. Kom ons kyk na die 5 dinge wat ons moet doen om deur verwerping te kom. Eerstens lees die Bybel, moet ons die Bybel lees, wat vol is van God se beloftes, waarhede hoe waardevol ons is, en die rede waarom hy ons gemaak het. En hou aan om te lees en te dink, wie jy as God se kind is. Jy is vergewe en hy het jou volkome en onvoorwaardelik lief. Hy is alles wat jy nodig het. Jy kan jou Bybel lees en al die tekste wat van toepassing is oor hoe God aan jou dink. Met byvoorbeeld, jy kan dit byvoorbeeld met pers of met rooi of met blou in jou Bybel merk. En dan kan jy altyd as jy verwerp voel, deur jou Bybel blaai en na daai kleure soek. En dan weer lees hoe God oor jou voel. En so maak jy nuwe paadjies in jou brein. Tweedens, moet jy aanvaar dat jy verwerp is deur baie mense. Kyk die verwerping reguit in die oë en sê vir die verwerping, ek gaan van nou af die waarheid dat ek waardevol is glo en nie meer die leuen nie. Ek gaan my gedrag baseer op die nuwe oortuigings wat ek nou gevorm het. Ek is verwerp, maar dis in die verlede. Dit was toe, lang terug, gister, eergister. Nou is dit verby en nou word ek weer gebore. Derdens, moet ons die persone wat ons verwerp het vergewe, en dit mag dalk 'n lang lys wees,
Ek wil jou aanmoedig, skryf hulle name neer, wat hulle teenoor jou gedoen het, en vooral hoe jy gevoel het. En dan verbrand jy die papier. Vierdens, moet jy nie meer verwagtings hê, dat die persoon wat jou verwerp het, jou weer sy of haar gunsteling sal maak, of sal lief kry nie. Hulle gaan jou weer en weer verwerp. En as jy steeds kwaad is vir daardie persoon, het jy steeds verwagtings. Vyftens, moet jy begin uitreik na ander mense toe. Verplaas die gevoel van verwagting deur iets vir ander te doen. As ons in die sirkel van verwerping is, kan ons net ons eie pyn voel en sien ons meer as ons die sirkel breek en dan kan ons ander mense se pyn en lyding sien. Dit is belangrik dat ons so deur ons verwerping moet werk. Anders gaan ons in ons geestelike lewe soos Ruben wees, onstabiel, onbetroubaar. Soms toegewy en ons woon kerkdienste by en ons werk in die liggiefees en die gemeente se diensaksie. En ander kere sê ons nie, ag, ons wil nie help nie. En ons bid en lees nie meer die Bybel nie, ons woon nie meer dienste by nie. God roep ons nie tot sporadiese diens nie, maar soek stabiele Christene wat betroubaar en toegewy in God se diens is. Mense wat deur hulle verwerping gewerk het, kan voluit lewe. Amen.